Hi mannen, welkom bij CWR. Ons is vandaag hier in Beetjies. Mannen, ons kijkt vandaag voor de hottie of iets. En ja, ons heeft een paar mooie visjes gekregen. Klein vissen, kleine hotties. Maar dat blijft lekker mannen. En ik ga gewoon voor jullie wijs. Ik heb die ook in een hottie gevangen. En mannen, kom eens wijs voor jullie hoe lijkt die hottie. Ja mannen, wat ons doen is, ons gooi allemaal in een poeliekie. En ja, het zit niet allemaal nou terug in, want als er geen terug zit, ja, gaat die hele school weg. Ja, dan moeten we dan weer zoeken voor een andere sport mannen. Maar mannen, zoals wat ik zie, het blijft lekker. En ja, zoals wat ik zie, ja mannen, wat ons doen is, ons gebruikt mossel, vallen, mooi hotties. Kijk dan mannen, mooie hotties. En ja, dat is een lekker poeliekie wat ons hier bij ons heeft. En het blijft lekker. Hey John. Mannen, kijk al, kleine hotties, maar het blijft lekker, ik heb bitter, kleine hotties, maar ja, ons kijk wel voor de grootte en ja, op ons duim vast mannen. Ons kan nou een grote krijgen. Yeah, what you can do is you can do prawns or crevel or always whitebait and always a mussel or always the worm. And guys, yes, let me show you how we're gonna catch a hottie. Guys, it's all what I do. You make your white mussel, you throw your white mussel on a spot, and you just wait for the fish, and then we're gonna show you. Ja, ik gebruik Drangelins nieuwe stok, mannen, in die nieuwe katrol van de Drangelin. Ja, en mannen, en ik gebruik Drangelins circle. Kijk al, mooi hottie. En ja, dat is erg nice hottie. Ja, het is een beetje klein, maar mannen, het blijft lekker. Lekker cirkel, die cirkelhoek, die nieuwe hoek van de Drangelin. En ja mannen, het blijft lekker. En ja.
5, nee, of wil je onthou, dat is wel uithaal. Ja. Maar die eerste ene is niet. Kom maar mooi hoor, die deur. Wat? Kijk aan man, dit is nou een mooi pool hierdie. Soos wat jy kan sien, kyk hoe mooi hotties man. Mooi hotties man, en wat gebeur is, ek het my GoPro vergeet. My GoPro is 'n sakkie vergeet. En ja, wat julle kan sien is, ek het ja, ek het alles gevat behalwe die GoPro is 'n sakkie. En ja, dit is regtig mooi visse, die hotties. En ja, maar kom ons gaan kyk nog manne. Ja manne, Pieter het nou 'n mooi hottie gevang. En ja, sien kyk daar. Op mossel, 'n mooi mossel. En dis wat ek gesê het manne. Jo! Ja, maar dis klein hotties, manne, dis winter. Groot hotties is 'n somervis. Hierdie is maar die max hier rond, joh. Dis iets om te doen.
dat laat het voor. Kijk nou, dit. Ja. Bro, bro! Maar mijn stinker heeft afgebreekt. Waar is hy? Mijn stinker heeft afgebreekt. Kijk al mannen. Ja. En kijk al, Dangel in de cirkel. En dan gaan even hulle sê dankie vir die nuwe stok en katrol. Waar is die vis, man? Waar is die vis? Ah, sy. Lekker, kyk hoe mooi klere. Ah, sê boys. Dit is 'n piepie. Hop. Gaan hy pand toe of gaan hy huis toe? Hy gaan na huis toe, Na jou huis toe of na sy huis toe? na my huis toe. En dan gaan ek hom 'n bietjie in die braai gooi of in die pan. Jy kapper my. Kus, jy check hierdie put van 'n kreef. Nou, hoe begin sy horings vas? Ja, so. Ah, sy. Wys hom na die kamera toe. En draai hom om. Nee. My toe. Haarse manne, ek wil net vir 'n Dringeling baie dankie sê. Manne, vir my weer eens vir my 14 voet. Laas Sondag het ek 'n vis vang. Ek het gegooi en dit was my skuld manne. Ek het gegooi. Toe het die katrol toegeklap. Ek het nie selfe katrol gehad soos hierdie een nie. Ander ene. En ek weet nie wat is fout nie. En toe kwam my stok uit my hand uit op die klip, toe breek my punt. Ja, ek wil net vir 'n Dringeling baie dankie sê. En ja, daar's nie ander brands soos Kuma en soos Pen en soos ander brands nie. Ja, Dringeling is my brand en manne, ek wil net vir hulle baie dankie sê vir die nuwe tip. En ja, hierdie stok, my hart was seer toe ek gebreek het, maar toe het ek boodskap gestuur vir Dringeling, toe het hulle my gehelp. En ja, manne, baie dankie wat julle die video gekyk het. Ons het lekker hotties gevang. En nou manne, ons gaan nou huis toe. Ons gaan nou lekker braai. En manne, en dan sien ons julle weer by die water. En moenie vergeet nie, som like en subscribe. En julle kan so vir ander mense die video stuur. En so vir kinders kan julle ook wys wat ons doen. En ja, maar ons sien julle weer. En manne, sterkte vir die week. En die wat ry veilig. En guys, we see you next time. Cheers. And yes, enjoy your evening.